goeiemorgen en welkom bij nog een vlog. Die laatste tydjie in die Kaap was hektiek geweest tussen die shoots en die busie wat die altijd gebreek het. Eventually ons de radkas in die handen gekry, nieuwe radkas wat ingesit moet word voordat ek kan verder gaan. Maar vandag gaan ons eens by Hermanus toe. Vertel ons die water, die vat die my vandag vir ons. Daar waar die haaie is. Daar waar die? Die haaie is. Die haaie is. Ek moet die vals waaie. En nou gaan ons naar die walvis gaan. Oh, ons kan walvis gaan afnemen. Dit gaan nie saai wees. En ons het gelukkig die bruin by ons. Ons gaan lekker walvis afnemen. Check die volgende footage by Roy Els. En great, ons is op die strand in Hermanus. Prachtige walvisse. En ons het nie die drein by ons nie. Ons gaan een bykie braai, ons een bykie drain shots gedoen, soos julle voorheen gesien het. Maar, vir nou gaan ons eens bykie roosterkoeken maak. Jy kan nie een braaikie hee sonder een lekker roosterkoek in die Westkaap nie. So vandag spandeer ek bietjie tyd saam met Dion Meyring. Ons gaan bietjie foto's neem vir sy nuwe albums, sy singles, as ook 'n bietjie vir die media. Ons is in Wellington, ons op pad na die stadsaal toe, ons derde location vir die dag. Tweede location het nie uitgewerk nie. Ons mag nie by die Old Tannery geshoot het nie, want ons het nie indemnity forms ingevul nie en die persoon wat in beheer is daarvan was ook nie daar nie. So wat 'n bummer. Yes. Ja, so jy kan hier so op. Yes. Moet ek gou? Jy kan gou. Is dit video? Ja.
So ons is nou klaar met ons fotoshoot. Ek en Dion en Zanelle het besluit. Ons gaan hulle werkspasie omskep in 'n musiekvideo studio vir vanavond om sommige grensbewoners performance shots te doen. Binne hulle huis, check hoe cool is hierdie. Ster wat verskiet het, kom lê op my skouers. Ek voel nog steeds jou lig, soos die winter se koue. Josse, so dit was dit gewees. Môreoggend vroeg, volgende shoot, Juba Coffee. So, vanoggend is ons by Juba Coffee. Ons gaan 'n bietjie portefeulje skiet. Fotokies, video's doen en een lekker port koffies drink, saam die man. Al onder my bevind, lyk die smaalse kind, lyk wil hy is toe. Bond is net wie, brand is wat, maar waar voel jy meer op jou gemak? Ek mis maalse kos, ek mis daar een bos. Ek mis my vriende, selfs ons bevriende. Ek mis die son en ek mis die see. Ek mis een nooi wat nog een bed kan gee. Daar is hoop vir my land, daar is hoop vir my taal. Daar is hoop vir my mens en daar is hoop vir allemaal in die hoop is. Ek en jy, sal jy lewe, sal jy sterwe vir jou. My moeders melk. So, dit was dit gewees vir hierdie week. Maarten en Lana, baie dankie dat ek by julle kan bly terwyl mekaar gefiks word. Juba, jy en Dion, baie dankie vir julle vriendskap. En dan, van volgende week af, travel ons nice naartoe en dan weer terug vir een wel toe. Dankie vir die kyk, maak seker as jy van hierdie hou, dat jy gesubscribe is. En so dat jy notifications kan ontvang vir wanneer die volgende vlog uit is. Mis my vriende, selfs ons bevriende. Ek mis die son en ek mis die see. Mis een nooi wat nog een bed kan gee.